maar dat is maar beter en zwaar. Want die droogte. Die droogte. Die bevolking van Middelpos tussen Calvinia en Sutherland het afgeneem van 600 inwoners in 2011 tot slechts 200 verlede jaar. Mense vlug letterlik op soek na groener weivelde, want die droogte hier sny diep. Mense wat aankom op Middelpos deur die droogte beweeg uit Middelpos vir 'n beter lewe, want omdat dit te moeilik gaan en mense wat van die plaas af kom, uit die omstandighede van die droogte van die plaas af kom weer Middelpos toe en kom vestig hulle hier ook nie lankie vir 'n tydperk. En dan het dit so moeilik vir hulle maar weer. Die werkloosheidskoers is byna 50% en talle boere het bloot nie geld om werkers aan te stel nie. Diegene wat nog werk het, is afhankelijk van boere om te oorleef. Ek het gedink dat die werkgever ons al het loop, maar hy is hem nog goed vir ons, is hy nie honger nie. Op die plaas doen al die voeries nou hulle deel en meer, selfs die kinders. Ek persoonlik hoop vir ondersteuning van Landbank se kant af. Ek sê nie die regering moet vir ons geld gee nie, ek sê die regering moet vir ons moontlik maak om geld te leen en dit kan terugbetaal, miskien 'n wat moet inkom vir elke plaas. Ons beoog om 'n kernkudde op elke plaas aan die gang te hou. Die regering het 30 miljoen rand vervoer beskikbaar gestel om plaasgemeenskappe in die Noord-Kaap te help. Maar tans is dit privaat skenkers wat sorg dat boere en werkers kop bo water hou. Monique Motlak, Eunice, Middelpos in die Noord-Kaap.